Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan kinders in dophou, speel cricket in die erf. In die volgende oomblik hoor ek hoe kletter die ruit. Gaan die cricketbal reg deur die ruit en jy sien net skerwe trek. En uiteraard is die kinders nou senuweeagtig. Wat gaan pa sê? Wat gaan hulle nou doen omtrent hierdie ruit? Maar hulle vertel pa en hulle doen niks omtrent dit nie. Hulle sal 'n nuwe ruit insit. En nou ja, die ouens wat die nuwe ruit insit, is nooit gereël nie. En toe die reën kom, nou ja, toe sit 'n probleem. Toe skarrel hulle vinnig. Toe moet hulle gou-gou hierdie gat toemaak. Waar hierdie gat is, stroom die reën in. En weet jy, my liewe Jesus is altyd daar om die gate in jou lewe toe te maak. Miskien is dit so dat daar leemtes in jou lewe is. Miskien is dit so dat dit inreën in jou lewe en jy voel jy kan nou nie meer keer nie. Jy kan nie meer hierdie wind wat besig is om deur te waai, om briek of blok nie. Dis nou vir jou heeltemal net te veel. Maar ek kan nie verseker, my God doen nie halwe werk nie. Hy is die God wat daai gat sal toemaak. Hy sal jou bewaar, hy sal jou beskerm en weet verseker, die reën kan kom, die wind kan waai. Daar waar Jesus toegemaak het, daar gaan jy veilig en beskut wees. Herlewingsgroete.